My naam is Marcel de Waal en my motto in die lewe is: as jy hard werk, sal jy die vrugte daarvan pluk. Wat my trots maak om 'n Woerie te wees, as dit my pa en my oupa albei Woeries was. My oupa het ook by Hoërskool Centurion gewerk, so dit maak my trots om my familienaam by die Woeries aan die brand te hou. Buiten dit, om deel te wees van die Woerie familie, voel vir my soos 'n tweede huis. Van sport tot kultuur, tot in die klas het en werk, is dit 'n gevoel van geluk wat ek nie sal opgee vir die wêreld nie. Die tema wat ons getrek het, is Villains and Shadows. Ek is vreeslik opgewonde oor hierdie onderwerp, want ek wou nog altyd 'n villain gewees het. En nou kan ek vir een ander doen sonder om in die moeilikheid te kom. En kom ons is almal eerlik. Ons almal hou nog eintlik altyd meer van Joker as Batman. Ek weet almal wag al lank, maar Rome was nie gebou in 'n dag nie. En net vir vanaand wil ek hê julle moet die kollig ignoreer en fokus op die skaduwee wat volg.